kyk of dit nou dieselfde as donderdag aand is. Goeiemôre gemeente. Hallo? Julle maak my skom sommer nervous. Ja, welkom hierso. Dis lekker om saam met julle hier te wees in die erediens. My English is not good, but I will try to welcome the Baptist parents here and the grandparents. Dis lekker om julle hier te hê, to have you here with us this morning, en dat ons volgende uitsien na klein Daniel se doop ook. Dis vanmôre die afskop van die Pinkster, en ons gaan dan van vanmôre af tot vanaand en tot donderdag aand, elke aand, hier by mekaar kom, lekker saam Pinkster hou, en dan is daar so 'n bietjie sop na die tyd. Maar vanmôre skop ons die reeks af, en dit gaan ons so 'n bietjie opstel vir dit waaroor ons in die week ook gaan gesels. Ek wil vanoggend in Romeine 5 vers 6 tot 8 met julle 'n gedeelte deel waaroor ek vanmôre gaan praat, en dit stel ons bietjie op vir wat ook in die res van die week verwag kan word. Toe ons nog magteloos was, het Christus reeds op die bestemde tyd vir ons as goddeloses gesterf. Toe ons magteloos was, het Christus vir ons gesterf as goddeloses. 'N mens gee mos nie jou lewe prys vir iemand nie, selfs nie eers vir 'n regverdige nie. Ja, miskien vir 'n goeie mens sal jy nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Dat God vir my en jou kom loskoop het toe ons dit die minste verdien het. En mag dit vanmôre vir ons die kragtige werking van die Here se Gees ook wees. Kom ons maak hier oë toe, dan bid ons saam. Diebare Here Jesus, dankie vir u teenwoordigheid hier by ons vanmôre. Dankie dat ons mag uitsien deur die werking van die Gees, en dat ons kan uitsien na dit wat u met ons wil kom deel. En as ons vanmôre rondom die doopvont kom staan, herinner sal word aan die belofte wat u met elke kind kom maak, wat nog nie die voorreg het om te kies nie, maar vir wie u reeds lankal gekies het. As ons so by mekaar is, en ons stel onsself ook nou op om te sing, dan bid ek, Here, dat u ons lofsange sal aanneem, dat u dit sal hoor, en dat u die eer daarvoor sal kry. Kom lei vir ons vanmôre, en kom rig ons op u wil, in Jesus se naam. Amen. Vanmôre is daar genade, barmhartigheid en vrede vir elkeen van julle in God die Vader, die liefde van sy Seun Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan 3 liedjies saam sing, en daarna kan julle julle sitplekke neem. Kom ons staan, dan loof ons die Here se naam. Jy soms aan God se bestaan,
glor dat die Heer met jou saamloop, dat sy Gees ooral met jou sal gaan. Vra dat Koenraad en Tracy Lee na vore sal kom. Staan sommer hier voor my, dan kan julle lekker vir my kyk. Marinus, wil jy ook hier voor staan? Oor. In die Ou Testament kom God na 'n baie besonderse man toe, na Abraham toe. En hy sê vir Abraham dat hy met hom 'n verbond gaan sluit. En hierdie verbond gaan behels dat Abraham 'n groot nageslag gaan hê en dat sy nageslagte vir altyd aan God sal behoort.
En Abraham het uit sy geloof uit het hy aan God behoort, nie aan die wet uit nie. En daarom hoor ons in Galasiërs 3, as Paulus praat oor die nuwe kerk, die nuwe verbond, dan praat hy van alle gelowiges wat in geloof aan Jesus behoort, dat hulle kinders van Abraham word. En daarom doop ons die kinders van gelowiges, babiekies wat nog niks vir hulle self kan doen of sê nie, waar God kom en vir daai klein babiekie kom sê, jy is alreeds myne. Nog lang voordat jy dit kan kies, lang voordat jy jou hand kan opsteek, het ek jou eerste gekies. En daai verbond beteken dat dit 'n testament is, en daai testament bevat al God se beloftes, nie net vir julle nie, maar ook vir julle kind, vir klein Daniel. En dit is die wonderlike daarvan, dat hy vir hom sê, hy gaan sy vader wees wat vir hom lief is, hy gaan deur Jesus Christus om laat leer ken as sy verlosser, en hy gaan deur die Heilige Gees vir hom lei in hierdie wêreld. Julle as ouers het 'n groot rol daarin te speel, dat julle twee nou die geskenk wat God aan julle gee, sal groot maak in hierdie belofte, dat hy aan hom behoort. Is nie eintlik julle kind nie. Die Here kom vertrou hom aan julle toe, want dis syne. En hy het gesê, Koenraad en Tracy, julle gaan die beste ouers vir klein Daniel wees. En daarom het hy hom vir julle gegee. Die doop is nie net 'n bygelowige handeling wat ons voer ter wille van tradisie of omdat ons ouers dit gedoen het nie. Ons doen dit ook nie dat ons kinders gevrywaar moet word van alle ongeluk of enige seer kry nie. En is ook nie die geleentheid waar hulle naampies kry nie. In die verlede was dit dalk die gedagte, maar is nie vandag so nie. By die doop gaan dit oor God wat hom aan klein Daniel kom verbind. Maar hy kom vat julle as ouers se hande en hy kom loop die pad saam met julle. Terwyl ons daaraan dink, vriende, gaan ons so bly sit, ons gaan saam sing, my enigste troos, en dan vra ons dat klein Daniel John Ackerman na vore gebring kan word. Julle het nou gehoor wat die doop beteken en daarom vra ek dat julle vanmôre voor die gemeente dan ook opreg sal antwoord op hierdie vraag. Die eerste vraag, bely julle dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en as lidmate van sy kerk gedoop mag word. Die tweede vraag, aanvaar julle die Bybel as die woord van God en aanvaar julle die leer van die kerk, soos die belydenis skrifte dit verwoord, as die ware en volkome leer van verlossing? En die derde vraag, you're keeping up, nee, Tracy. Beloof julle, ek sien sy kyk my so snaaks, beloof julle
om hierdie kind in die leer na die beste van julle vermoë te onderrig en ook te laat onderrig. Konrad, wat is jou antwoord? Tracy, gaan vra dat julle omdraai en vir die gemeente kyk. Is daar 'n maatjie, is daar maatjies wat gou wil kom kyk wat gaan ons nou doen? As daar 'n klomp van julle is wat wil kom staan gou vir my daar in die hoek. Al die jong kindertjies, kom kyk gou. Staan julle almal vir my gou daai kant. Staan julle vir my soontoe? Hallo sir. Eet jy alweer 'n koekie? Lekker. Staan julle almal vir my daarsof? Kom gou, kom gou George. Daar sê. Kom Heinz, kom buig. Staan dan, kyk daarsof. Staan daarsof. Ons net die dooppak oop hou. Hendra, jy's te lank. Jy kan 'n bietjie agtertoe staan dat die kleiner korter maatjies ook kan sien, hoor. Daar sê. As mens jou sien, eet jy. Dis my seun, ek mag dit vir hom sê. Tracy, ek gaan vraag jy dat jy vir klein Daniel John vir Konrad gee. Konrad, dan kan jy hom hiernaat my toe bring. Ek het 'n handdoek hierso. Draai so, dan kan die gemeente ook sien. Kan julle sien? Daniel John Ackerman, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun een van die Heilige Gees. Sien julle toe, ek nou sy koppie nat gegooi het, dit is hoe baie genade die Here vir ons het, dit drup van ons af. En dit is hoe julle ook gedoop is toe julle klein was, dat die Here vir jou gesê het, jy is ook sy kind. Julle kan gou weer gaan sit. Die familie het nou vir julle twee 'n verrassing. Ek weet nie of julle geweet het nie, maar daar is 'n klein verrassingkie vir julle. So ek gaan vra dat julle aan hierdie kant van die doopvont kom staan. Ek is net so nervous as julle. Maar hulle wil graag vir julle 'n liedjie opdra en ek doen dit vanmôre met graagte en liefde vir julle. OK. Mag die Heer jou seën en beskerm, sy aangesig oor jou laat skyn. Mag genade jou in sy liefde hou, mag sy vrede oor jou wees. Mag die Heer jou seën en beskerm, met die kruis vir altyd voor jou. Mag jy vra na sy weë, met elke tree, mag sy vrede oor jou wees. Halleluja, amen. Halleluja, amen. Halleluja, amen. Halleluja. Mag die Heer jou seën en beskerm, tot die aarde nuut en vry is. Mag sy hart jou lei tot in ewigheid, mag sy vrede oor jou wees.
Halleluja. Halleluja, amen. Halleluja, amen. Halleluja, amen. Halleluja. Bybeltjie. Hierso is sy doopkersie. Sy datum is hier op. Elke jaar hierdie tyd steek julle die kersie aan en julle vier sy doop. Soos julle sy verjaarsdag sal vier. Gee hom gou vir my. Kom hier groot seun. Ek weet daarom hoe om seuns vas te hou. Gemeente sal julle saam met Konrad en Tracy vir hulle help om vir klein Danieltjie groot te maak in die Here se genade. Wat is julle antwoord? Baie dankie. Hy lyk prachtig vanmorgen, hoor. As hy boete. Ek wil graag vir julle gebed doen, kom ons staan net voor om bid ons. Dankie Here Jesus, vir die wonderlike geklein geskenk soos hy, wat aan Konrad en Tracy vertrou word. Wat ook al sy pad vir hom inhou, waar sy lewe gaan opeindig, is nie vir ons om te bepaal nie, Here. Dit is in die goedheid en in die grootheid, dat dit ook so mag wees. Dat die vir hulle sal gee wat hulle nodig het, om vir hom groot te maak in die wee, dat hy eendag vir Jesus, as sy volkome verlosser en saligmaker, sal inneem, en dat die gees van hom een tuiste sal maak. Help vir hulle as ouers, as doopouers, dankie vir die oumas en die oupas, wat ook hier is vanmorgen, om hierdie besonderse geleentheid saam met hulle kinders en kleinkinders te vier en ook agter kleinkind. Here gee vir hulle die genade en die troos en die liefde in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle. Al die kleinkies kan ook nou gou-gou uitgaan. Al die kleinkies kan saam met tannie Anne Marie hulle uitbeweeg na die kleuterkerk toe. Daar sê Adelaide, volg hulle gul, volg hulle. Daar sê. So aan rooi uit. Daar sê. Vrienden, ons kop dan vanmorgen die Pinkster af. Ek gaan saam met julle lees uit Filippense 2 vers 1 tot 11. Baie bekende gedeelte. Maar dit gaan ons bykie opstel vir dit in die hele week in Filippense 2 vers 1 tot 11 en vanmorgen se thema begin ek met hierdie thema: die gees kom haal jou uit die skrootwerf. Die gees kom haal jou uit die skrootwerf. Kom ons lees dan rustig saam. Aangesien julle die troos in Christus ondervind het, die aansporing deur die liefde, die gemeenskap deur die gees, die innige meegevoel en meelewing, maak dan nou my blydskap volkome deur een gesind te wees. Een in liefde, een van hart, een in strewe. Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoorig as homself. Julle moet nie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moes vasklem nie,
Maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken, Jesus Christus is Here, tot eer van God die Vader. Ons lees dan vanmôre so ver. Kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam. Here, ons stel onsself voor die woord. Die woord is die waarheid. En die waarheid kom maak vry en bring lewe. En dit is wat ons vanmôre na smag. Dit is waarna ons hinker om vrygemaak, losgekoop en nuut gemaak te wees. En as U dan met ons kom praat, kom stel ons harte se frekwensies in op U stasie, sodat ons dit duidelik kan opvang. Kom loop dan vir ons voor, in Jesus se naam, amen. Nee, geliefdes, ek dink nou al hele klompie maande aan die reeks en wat ek graag vir julle wou sê en deel. En ek het op hierdie teks afgekom en ek het besluit, maar hierdie gaan 'n lekker afskopteks wees. Weet julle, baie oggende kan ek net nie meer slaap nie, dan staan ek maar op. Vroegoggend, dan word ek wakker, baie keer voor 5, ander keer net so na 5. En dan het ek net so 'n bietjie stilte in die huis. Terwyl my mensies nog in lê, dan gaan ek maar so 'n bietjie of na die TV toe of studeerkamer toe en dan het ek so 'n bietjie tyd vir myself. Nou weet julle, woensdagoggende is dit vir ons Phyllis verwyderingsdag. Weet jy by wie van julle is dit ook op 'n woensdag nie? Nou so maak ek nou maar seker dat ons die dinsdag altyd ons Phyllis uitvat of die middag of die aand, want as ek dit nie doen nie, gaan ek dit vergeet en dan bly my Phyllis vir nog 'n week my eiendom, nê? So ek maak seker dat ek my Phyllis al uitsit. En dan op 'n woensdagoggend as ek nou so lekker vroeg wakker is en ek sit bietjie, dan hoor jy die hondekoor so van ver af te blaf. En dan hoor jy hoekom hierdie hondekoor se geblaf al hoe nader, al hoe harder, totdat jy besef, die vulliskrappers is nou in jou straat. Weet jy wie van julle dit al gehoor het nie? Nou die vulliskrappers, weet julle mos nou hoe hulle lyk. Hulle stoot so 'n waantjie of so 'n trolletjie, en dan kom hulle na jou sakke toe, en dan kom soek hulle nou vir iets in jou sakke. En ek het hulle nou al so 'n bietjie dop gehou, en dan wonder ek so by myself, wat soek hulle? In my vuilgoed, in my vullis. Dalk sal die eerste prys vir hulle nou miskien kos wees. Ek weet nie. Of dalk soek hulle na iets kosbaars, iets waardevols wat hulle kan herwin, of wat hulle miskien kan gaan verkoop vir 'n geldjie. Maar waarvoor hulle soek, kan 'n mens maar net raai. En ek het al so baie oor hierdie ding gedink, en dit is eintlik waaroor ek hierdie jaar bietjie op wil fokus, want net sodra die een klaar is, dan kom daar nog een. En die volgende ou het ook hierdie hoop in hom, dat hy miskien ook iets uit my vullis gaan kry, wat vir hom weer waardevol gaan wees, nadat die eerste ou alles gevat het wat hy wou vat. Ek het nie per se 'n probleem met mense wat uit my vuilgoed 'n lewe of 'n bestaan probeer maak nie. Inteendeel, ek dink hulle is baie braaf om dit te doen. Veral in die dae toe ons nog doeke gehad het. Want ek het al gedink, ja, nee, jy ruik dit net een keer in 'n week. Ek ruik hom 7 keer 'n dag. En dan dink ek by myself, ja, weet julle, daar is soveel vullisgrouers wat in ons strate op en af beweeg. En die honde blaf en die biet is op sy kop, maar elkeen van hulle soek na iets kosbaars. Dalk wil hulle 'n stootkarretjie gaan maak, of hulle wil 'n mooi juweliersware of wat ook al gaan maak. Maar weet julle, voordat ek nou verder praat, wil ek daarom vir julle vanoggend een ding sê. Dit is vir my skrikwekkend dat ons vandag in 'n land leef dat mense uit al my vullis 'n bestaan kan maak.
dat ek genoeg veilgoed het vir mense om daaruit te kan lewe. Weggooi mense wat met my weggooi goed 'n bestaan kan gaan maak, maar dis 'n gesprek vir 'n ander keer. Ek sal ons as die Here op ons harte dit lê, sal ons iewers nog daaroor gesels. Maar weet julle, nou moet julle volgens so 'n bietjie julle stoele vashou. Want ek gaan julle dalk nou skok en julle moet asseblief met my uithou, want wat ek nou volgens gaan sê gaan vir julle shock, maar ek gaan dit met 'n goeie rede en doel sê. Toe ek na hierdie Filiskrappers kyk, hierdie Filisgrouers, en ek sien Filippense 2, toe dink ek onmiddellik aan hierdie prentjie van 'n duif wat in die vullis gaan grou. En onmiddellik maak ek die koneksie met die Heilige Gees. Die Heilige Gees is 'n vullisgrouer. Julle sien, duwe is nie spesiale diere nie. Hulle is maar sommer net alledaags. Maar as die Bybel die Heilige Gees vir ons uitdruk of uitbeeld, as die Bybel kies om vir ons 'n prentjie van die Gees te gee, wat se prentjie kies die Bybel? 'n Duif. En dan teken ons hom in die kinderprentjies nou as hierdie pragtige mooi wit duif, nê. Maar die alledaagse gewone grys duif is maar vuil en val. En duwe is eintlik maar vulleskrappers. Hulle kan eintlik op enige plek leef en oorleef. En ek sien hierdie prentjie van die Gees wat so bietjie op die vullis kom krap en hy kom soek iets wat vir hom waardevol is. Nou weet julle, die realiteit van die lewe waarin ons leef, is ons lewe in 'n wêreld wat vol is van weggooi mense. Dankie Nico. Ons lewe in 'n wêreld vol weggooi mense. Mense wat op die skrootwerf van die lewe beland. My oom vertel vir my so ruk terug, hy werk vir 'n groot firma. Hy vertel vir ons, die firma het vir hulle gesê, hulle moet almal heraansoek doen vir hulle poste. En die gevolg of die realiteit van dit gaan wees, dat tientalle mense gaan hulle werke verloor. En die beste van alles is, die firma sukkel nie eers nie. Hulle is finansieel baie sterk, maar die firma doen dit vir wins. En hulle gooi hierdie mense uit, en dit is hoe hierdie mense voel. Ek moet heraansoek doen vir my pos, maar wat van as ek nou nie goed genoeg is nie? En mense kry onmiddellik hierdie gevoel wat die wêreld vir hulle gee, ek is nie goed genoeg nie, ek het dit nie gemaak nie, ek was nie die moeite werd om te behou nie. Ons leef in 'n wêreld wat opgestel is om vir jou te sê, jy maak dit net nie. Weet jy, jy's great in alles, maar sonder daai parfum maak jy dit nie. Weet jy, jy's fantasties in al, maar sonder daardie six-pack van jou is jy eintlik maar vaal en grys. Hier's vir jou 'n fat burger. Jy sien, ons leef in 'n wêreld wat mense uitgooi en weggooi. En ons beland op die skrootwerwe van die lewe. En dan gebeur goeders soos afleggings by die werk. En dan slaan dit mense tussen die oë. Ja, ek is ook nou een van hierdie weggooi mense. Soos daai ou op die foto. Ek voel weggegooi. Ek voel soos gemors. En weet julle, dit gebeur nie net by die werk nie, dit gebeur ook in verhoudings. Jy het twee mense wat met mekaar trou. En hulle weet, hierdie is die verhouding wat ons vir mekaar het. Ons het gesê ja vir mekaar en hierdie verhouding gaan hou, en een oggend word hulle wakker en dan sê die een vir die ander een, luister, jy is net nie meer goed genoeg vir my nie. Ek wil elders anders heen gaan. En dan moet die ander persoon uit daai stikkendheid opstaan en hulle probeer om hierdie stukke van hulle lewens op te tel en sin te maak. En weet julle, dit is nie altyd net mense wat dit aan ons doen nie. Ons doen dit maar baie keer ook aan onsself. Ons maak partykeer dom besluite en dan eindig ons op in die wrakstukke van ons besluite. En dan voel ons weggegooi en ons voel niks werd nie, en dan val ons maar in ons verslawings in. Dit wat vir ons so 'n bietjie geluk gee, of dit nou 'n internetverslawing is en of dit nou sosiale media vlak verhoudings is en of dit nou dobbel is of wat ook al, want ons voel hierdie gee nie vir my wat ek nodig het nie, dit gee nie vir my die oplossings nie. Maar ten minste laat dit my so 'n bietjie beter voel.
En dan dink mense hulle het niks meer om voor te lewe nie. Hulle mis die doel van God vir hulle lewens. Hulle besef nie daar is 'n ander doel met hulle lewe nie, maar is net nie daar nie, die wil is net nie daar nie. En hulle voel hoe mense se loyaliteit hulle te nakom en in die steek laat en hoe hulle self in die steek laat en dan sien ek hierdie prentjie in my kop van die Heilige Gees wat vir ons kom soek. Wat op die skrootwerf van die lewe kom soek na iets waardevols. Waar hy jou naam roep. Waar hy vir jou wil terugwen. Weet jy dat die Heilige Gees kom soek vir jou? En die Heilige Gees kom soek vir my. En hy kom spoor jou op. Partykeer vasgemessel in jou gemors. Partykeer vasgemessel in al jou sonde. En dan voel jy, maar ek kan hom nie antwoord nie. Hy roep my, maar ek weet nie hoe om te sê ja of nee nie. Hy roep my, maar ek het al te ver gegaan. Hy roep my, maar ek is al te ver gevorder. Om nou om te draai, is die pad ver terug. Maar weet jy dat die Heilige Gees kom skrop en hy kom skraap. Hy kom skraap elmboog diep in jou en my vasgemesselde gemors. Want ek sien hierdie prentjie van die Here wat iets kosbaars in die gemors gaan soek. En hy soek vir jou. Jy is vir die Gees van God so kosbaar. Want jy sien, God kom haal ons uit die skrootwerf van die wêreld uit en hy kom sit ons op die Vader se skoot neer. En dan kom sê hy vir jou, hierdie is die plek waar jy hoort. Net hier. Net soos wat jy is. Terwyl jy nog morsig is, terwyl jy nog stink, terwyl jy nog vol van jou vasgemesselde goed is, hier is jy veilig. Hy vra jou net soos wat jy is, met jou duike, met jou kloppe, met jou krappe, met jou moedeloosheid, met al jou magteloosheid, kom sê hy vir jou, hier is jou plek voor die Here. En as die Gees jou uit die gemors kom vat, dan bring hy altyd 'n besef in 'n mens dat God jou geskep het om jou lief te hê. Julle weet, die Gees wag nie tot ek en jy eendag bereid is nie. Hy soek nie my bereidheid nie. Hy soek nie my gewilligheid om vir God iets te doen nie. Dis nie dan wanneer ek vir God goed genoeg is nie. Ek is goed genoeg nog lank voordat ek gewillig is. Ek is goed genoeg vir hom nog lank voordat ek bereid is. Hy soek net vir jou, hy soek net vir my, soos wat ek is, voetstoots. So stikkend van die lewe geslaan. Weet jy, luister mooi. Die Gees kom soek jou omdat jy gemaak is, om God vir jou te kan gee en dat God vir jou kan lief wees. Daar's 'n rok van Marilyn Monroe, ek weet nie of jy die rok onthou nie. Hulle noem dit Seventh Tribute. Hierdie rok van Marilyn Monroe was die rok wat sy gedra het, wat so mooi opgewaai het. Ek weet nie, julle ouer mense sal nou die foto onthou van haar. Ek wil hom nie vanoggend gewys het nie, want dit is bietjie walgelik. Die jonger mense het miskien al iewers iets op 'n poster gesien, maar hierdie rok is Marilyn Monroe se rok, is daai befaamde rok van haar. En so 5 jaar terug, toe sit hulle hierdie rok op 'n veiling, en die rok behaal $5.52 miljoen. Vir 'n stukkie lap. Is nie omdat die rok kan waai nie. Die rok kry daardie bedrag omdat dit aan Marilyn Monroe behoort het. Omdat dit aan iemand ongelooflik behoort het. Die waarde van die rok het nie in die rok self gelê nie. Die waarde van die rok het gelê in die persoon wat hom gedra het. En weet jy, selfs as die wêreld vir jou sê, of ander mense vir jou sê, jy's net nie goed genoeg nie, en as die wêreld vir jou 20 keer 'n dag aflas, en as jy 50 keer 'n dag nie jou werk kan hou nie, en as jy 20 keer 'n dag die domste besluite maak, sê God vir jou en vir my, as jy op 'n veiling beland, my kind, sal ek al my geld gee. Ek sal my alles vir jou. Ek sal nie een stukkie terughou nie. Al is jy vir die wêreld waardeloos, vir my is jy van onskatbare waarde.
Ek lees nou die dag die storie van 'n seentjie wat 'n houtpotjie gebou het. En hierdie seentjie het baie detail hierin gesit. Hy het ure en ure van beplanning gevat en hy het hom fyn uitgewerk en hy het al die goed aan mekaar gesit. En toe sy bootjie klaar is, toe is hy so trots op hierdie bootjie van hom. En hy vat sy bootjie af rivier toe en hy sit die bootjie op die rivier en elke dag gaan speel hy met hierdie bootjie en vir ure gaan verby. Maar een dag toe hy by die rivier kom, toe dit iewes in die berge gereën en daar het 'n stroom afgekom, die seun het dit nie besef nie, en toe hy die bootjie op die water sit, toe vaar hierdie bootjie met spoed van hom af weg. En hy hardloop met alles wat hy het en hy probeer hierdie bootjie inhardloop, maar hy kry dit nie reg nie en hy verloor die bootjie onder deur 'n brug. En baie hartseer gaan die seentjie toe nou maar terug huis toe. En die volgende dag toe hy in die straat loop, toe loop hy verby 'n tweedehandelaarswinkel. En in die winkel eienaar se venster sien hy maar hier's my bootjie. En hy is so opgewonde en hy hardloop in die winkel in en hy gaan sê vir die eienaar: "Oom, oom, daai's my bootjie. Ek het hom met my eie hande gemaak. Kan ek hom asseblief terugkry?" En die eienaar sê vir hom: nee, wag so 'n bietjie seun. Jy het hom miskien gemaak, maar ek het vir hom betaal. En as jy hom wil terug hê, moet jy hom koop. Dis R50." En die seentjie gaan toe terug huis toe, begin gras te sny, begin blare te hark, begin karre te was, begin vir ma en pa alles te doen. Hendrik, ek hoop jy hoor. En hy doen alles vir sy ma en pa. En hy kry sy R50 by mekaar en hy hardloop terug winkel toe en hy gee sy R50 vir die eienaar en daar kry hy sy bootjie terug in sy hande en toe hy by die winkel uitstap, toe sê hy vir die bootjie: "Nou is jy twee keer myne. Ek het jou gemaak en ek het jou gekoop. Jy is nou dubbel myne." Julle sien, dis wat die Gees van God kom doen. Omdat God jou gemaak het, is hy bereid om vir jou te betaal. Daardie genade het Jesus sy alles gekos. Dankie. Jy wil sien, genade is verniet, maar genade is nie gratis nie. Om selfs tot in Jesus se dood vir ons te kom afbetaal, dit is wat ons vanmôre saam gelees het, dat die gesindheid wat in Jesus was, die een was van nederigheid, toe die wêreld op hulle verste was, toe word God 'n mens. En hy word 'n slaaf. En hy kom loop op die skrootwerf van mense se lewens rond. En hy kom krap en hy kom grou en hy kom soek die verlorenes. En hy haal hulle uit. En hy tel hulle op en hy sê vir hulle: "My kind, weet jy nie ek het jou gemaak nie. En ek sal vir jou betaal met alles wat ek is, om jou weer myne te maak." Maar julle sien, ons as mense sukkel bietjie hiermee. Dis vir ons moeilik om iets verniet te kry. Nee, die Gees van God sê vir jou en vir my, kom vat dit net verniet, jy hoef niks daarvoor te doen nie. Maar dan beteken dit nou, ek moet al my 12-day challenges een kant toe sit. En ek moet al my 15 days to a better you, moet ek nou gaan een kant toe skuif, en dan moet ek, al wat ek moet gaan doen, is ek moet net by God gaan wees. En ek moet op sy skoot gaan sit, sodat hy vir my kan lief hê. Julle sien, om die wêreldse standaard dan te laat vaar, wat vir jou en vir my sê, jy was nie goed genoeg nie. En ons gaan bietjie in die week daaroor praat, dat ons almal twee stories het in ons lewens. Jy het God se storie, en jy het die wêreldse storie. En soms wen die een die ander 150-0. Maar die Gees kom soek ons en hy sit jou op God se skoot en God sê vir jou: "Luister my kind, ek gee nie om hoe dom jy is nie. Luister my kind, ek gee nie om of jy die swakste in jou klas is nie. Ek gee nie om hoeveel werke jy verloor nie. Ek gee nie om hoeveel verhoudings jy opmors nie. Ek is nog steeds lief vir jou. En ek wil jou net by my." Ek sluit vanoggend af met hierdie foto. Adidas, dis daai in die koelies reg hoor. Adidas het so 'n paar jaar terug besef dat die wêreld waarin ons leef erg besoedel is. En hulle was baie bekommerd veral oor die oseane. En hulle het 'n klomp mense aan gaan stel om die oseane bietjie skoon te gaan maak, om al die vuil goed en gemors uit die oseane te vat. En toe het hulle 'n klomp
tegnikuste aangestel om te sê, vat hierdie gemors wat jy uit die oseaan uitgehaal het, en in plaas daarvan om hierdie gemors weg te gooi, vat dit en maak iets besonders daarmee. Gaan werk vir ons 'n produk uit daarmee. En dit is waarmee hulle opgekom het. Daai is echte oseaan gemorste tekkies, wat Adidas nou deesdae maak. En is van die beste kwaliteit tekkies, wat jy in ons wêreld vandag kan koop. Want jy sien, Adidas het hierdie ding gesnap. Uit die gemors uit, kan daar iets kosbaars kom. En ek wil dit vanmorgen vir julle sê, vir die rest van die week wat ons met mekaar gaan kuier. As die gees oor die skrootwerf van die lewe stap, dan kom grou hy enkel diep en elmboog diep vir jou. En hy kom sê vir jou, jy moes nooit weggegooi gewees het nie. Jy was te kosbaar. En hy kom haal jou uit die skrootwerf en hy kom sit jou op die skoot van die Vader. En hy kom maak jou 'n nuwe tekkie wat kan werk. Iets wat mooi is, nie net om na te kyk nie, maar iets wat mooi is om te gebruik. Kom ons maak hier oor, dan bid ons saam. Dankie Here Jesus, dat U vir ons mens geword het, dat U in my plek kom sterf het, sodat ek die oorwinning kan kry, wat U verdien het. Dat ek vanmôre meer as 'n oorwinnaar is, deur Jesus wat vir my die krag gee, o dierbare Gees, dat U ook iewers in my lewe, op my eie skrootwerf kom stap het, en my uit die gemors uit kom haal het. Dankie dat ek nou 2 keer U sin is. Nie net gemaak nie, Here, maar ook gekoop. Ek is dubbel U sin. En ons is vir U so kosbaar. Bly vir ons dan met hierdie gedagte verder vandag. In Jesus se naam. Amen. Vriende, daar is nie baie afkondigings nie, daar is wel 'n paar. Madeleine het vanoggend vir my gevra, die graad 10 en die graad 11, die belydenisklas, julle het nou nie klas vanmôre nie. Adrian is besig om iewers in die berge hard te trap met sy fiets. So ons hoop hy kom heel terug, maar dat hulle ook vir julle sê, julle sien hulle nou elke aand by die jeugpinkster. Dan oor die hele pinkster idee gemeente, daar is nou 'n kinderpinkster elke aand in die saal. So jy kom met jou kind kerk toe, jy gaan laai jou kind in die saal af en dan kom jy hiernatoe, dan kom hou julle saam met ons pinkster. Die hoërskoolkinders, julle pinkster vind plaas by Witteberge koshuise, hoërskool Witteberge koshuise, en dit is elke aand ook van 6:00 af. So, ouers, julle kan julle kinders daar af gaan laai, dan kan julle kom pinkster hou, en na pinkster kan julle dan net weer julle kinders gaan haal. Ons het natuurlijk vir ons barmhartigheidsinsameling, het ons elke aand van die pinkster, het ons 'n spesifieke insameling. Daar is hy nou op die bord, ek hoop van julle kan hom lees, ek gaan wel die lysie net lees, so wat ons nou vanaand vra, as julle vanaand pinkster toekom, vra ons dat julle hierdie goed sal saambring as julle kan. 'N boksie oats, wheatbix, mieliemeel, koekmeel, sout, suiker, tee, koffie en poeiermelk. So as julle iets van daai wat op die lys is kan skenk vanaand, dit kom hier na toe, ons gaan gee dit vir die mense wat dit nodig het. So ons vra asseblief vir julle om net op daai lysies te gaan let. Dan sien ek om daar wees vanoggend hier, Vrydag wat kom is pannekoekdag. So ons vra vir die gemeente asseblief dat julle dit voor Woensdag 12:00 asseblief julle getalle net vir ons sal gee. Wel daar staan voor Dinsdag aand 8:00, maar ek sal vir van julle nog grasie gee vir Woensdag 12:00. Is dit reg om Dawie? So ons gaan weer 'n SMS uitstuur vir Vrydag dat julle lekker pannekoek kom koop, is in pakke van 5 of in pakke van 10, en dis R5 'n pannekoek, so jy kan nou nie net 1 koop nie, jy moet 5 of 10 of 100 koop, ok, niks tussenin nie, ok, jy kan 15 of 20 of wat ek al, maar dit is in veelvoude van 5, en jy kan dit dan ook gaan koop. Dan wil ons net vir Elsie, waar sit jy, om Oosie, waar is jy, op die kant? Elsie, sy sissie is so 2 weke gelede in 'n slegte motorongeluk oorlede.
Ons as gemeente het dit op afgekondig, maar ons wil maar net weer vir julle sê, Elsie, baie sterkte in hierdie verskriklike tyd hoor. Ons dink regtig aan julle almal. En dit is dit, fluit fluit. Jeanette, jy het vanoggend nie te sleg gedoen nie, jy kan vorentoe kom. Ek sit daar eintlik want jy het nog geen foute gemaak nie en dis die laaste lied. Ons gaan afsluit met Gees van die Waarheid. Dis maar die Pinkster lied, dis ons go-to lied. En ons sluit dan met hom ook lekker af. Elke aand gaan ons ook so 'n bietjie met hom afsluit. Maar ons nooi julle uit van vanaand 6:00 af. O ja, dis die ander ding wat ek wou sê. Panorama gemeente en ons het so gesamentlike samenwerking op hierdie oomblik. Dominee Gideon hou in die oggende Pinkster by sy gemeente. En daar is van ons senior lidmate wat al vir ons gesê het, hulle sien nie kans om in die aand uit te gaan. So as julle dan wil Pinkster bywoon by Dominee Gideon, is julle welkom. Elke oggend 10:00, van maandag tot vrydag is sy dienste. En dan word sy gemeente se mense met hulle kinders nou weer in die aande hiernatoe gestuur. So ons het so lekker wisselwerking tussen mekaar. Julle is dan welkom om daarvan gebruik te maak. Kom ons staan en sluit ons af. Van Jesus, jou weer daaraan kom herinner dat jy 2 keer aan God behoort en mag die Heilige Gees jou uit die skrootwerf kom haal en jou op die Vader se skoot kom neersit. Amen. Laat dit so wees.